As jy net glo, as jy net glo, alles is moontlik. As jy net glo, as jy net glo, as jy net glo, alles is moontlik. As jy net glo, as jy net glo, as jy net glo, alles is moontlik. As jy net glo, as jy net glo, as jy net glo, alles is moontlik. As jy net glo, alles is moontlik. As jy net glo, alles is moontlik. As jy net glo. Is God dan nie hoog in die hemel nie? Kyk net hoe hoog sit die sterre. Jy dink dalk, wat weet God? Hy regeer uit die donker uit. Daar is wolke rondom hom. Hy kan nie sien terwyl hy daarbo in die hemelgewelf wandel nie. Wil jy op die ou pad hou wat deur sondige mense uitgetrap is? Hulle is weggeruk voor hulle tyd. Die dinge waarop hulle gebou het, is deur 'n stroom meegesleer. Hulle het vir God gesê, laat staan ons, wat kan die Almagtige in ons doen? En dit terwyl dit hy is wat hulle huise met rykdom vul. Daarom bly ek weg van die raad van die goddelose, die raad wat van die goddelose afkom. Die wat reg doen, sien die ondergang van die goddeloses en is bly. Die onskuldige spot met hulle. Ons vyande is daarmee heen. Vuur het hulle besittings verteer. Ek sien dat daar is baie gelowiges wat baie kere wil teruggaan na hulle braaksel, wat wil hou op die ou pad wat deur sondige mense uitgetrap is. Daai sondige mense is weggeruk voor hulle tyd, want die dinge waarop hulle gehoop en op gebou het, is deur 'n stroom meegesleep. As jy nie op die Here bou nie en jy bou, sit iets anders in die plek van die Here, soos 'n boyfriend of 'n tipe leefstyl of wat ook al, of 'n werk of enige iets anders. in die plek van God of drank. Sal dit deur 'n stroom meegesleer word, want as die Here die huis nie bou nie, te vergeefs. So vra vir jouself vandag, waarop bou ek? Bou ek op die Here? Of waarop bou ek? So, moenie hou op die ou pad wat deur sondige mense uitgetrap is nie. Want wanneer jy in Christus is, is jy 'n nuwe skepsel, jy's 'n nuwe mens, jy's 'n nuwe creation. So begin opdaag as wie God sê is, begin opdaag in jou eie lewe as 'n nuwe creation. Die Here het nie vir ons 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde, power and a sound mind. Die gees van God maak ons nie timid nie, maar dit maak ons powerful en liefdevol. The Spirit of God does not make, the Spirit God gave us does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline. Hy ken my pad, as hy my toets, as ek suiwer soos goud. Ek volg hom waar hy gaan. Ek hou op sy pad en draai nie af nie. Sy bevel verontagsaam ek nie. Ek heg meer waarde aan sy woorde as aan my eie begeertes. Ek heg meer waarde aan die woorde van die Here Jesus as aan my eie begeertes. Hy bly dieselfde. Wie kan hom teenstaan? Wat hy wil, doen hy. Wat die Here oor my besluit het, sal die Here doen. Wat sy planne met my ook al is, dit sal die Here doen. Daarom staan ek vreesbevange voor hom. Ek probeer verstaan, maar ek bly hom vrees. God het my weerstand afgebreek, die Almagtige het my met angs vervul. Maar in hierdie donkerte het ek nie stil gebly nie, in hierdie duisternis wat my oorval het. Wat God wil doen, hy. Ons leef in 'n donker tyd op die oomblik, maar ons leef nie in duisternis nie, want die Here het ons uit die duisternis uit die duisternis in die lig ingebring. So al is daar duisternis om ons, ons leef in die lig. En nou is nie die tyd om stil te bly nie. So ek sal nie stil bly nie. Want die Here is by my, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, sal ek nie bang wees nie, want die Here is by my. In sy hand is ek veilig. Avond die storme om my, my hart sal nooit weer vrees. God trek laag om my, onder ek angstig wees. Op Jesus liefde bou, dit laat nooit in die steek. En op sy woord vertrou ek, hy sal sy woord nie breek. En al voer die storme om my, my hart sal nooit weer vrees. God trek 'n laag om my hoeder. Ek kan stil wees. Vir wat sal ek angstig loop en wees? God trek 'n laag om my. Dankie, liewe Heer. Jesus sal jou sonde wegwas, jou sonde wegwas, jou sonde wegwas. Jesus sal jou sonde wegwas, as jy kom kniel by die kruis. Kom kniel by die kruis. Kom kniel by die kruis. Kom kniel by die kruis, want Jesus ontmoet jou nou. Jesus sal jou sonde wegwas, jou sonde wegwas, jou sonde wegwas. Jesus sal jou sonde wegwas, as jy kom kniel by die kruis. Kom kniel by die kruis. Kom kniel by die kruis. Kom kniel by die kruis, want Jesus ontmoet jou nou. Jesus sal jou sonde wegwas, jou sonde wegwas, jou sonde wegwas. My Jesus sal jou sonde wegwas, as jy kom kniel by die kruis. Jy sal minder word, sodat hy meer kan word. Jy sal minder word, sodat hy meer kan word. Jy sal minder word, sodat hy meer kan word, sodat sy woord geopenbaar kan word, sodat sy woord geopenbaar kan word. Jy sal moet minder word, sodat hy meer kan word. Jy sal moet minder word, sodat hy meer kan word. Jy sal moet minder word, Sodat hy meer kan word, sodat sy wil geopenbaar kan word. Sodat sy wil geopenbaar kan word. Yesamu menurut, sodat hy meer kan word. Yesamu menurut, sodat hy meer kan word. Yesamu menurut, sodat hy meer kan word, sodat sy wil geopenbaar kan word. Sodat Jesus wil geopenbaar kan word. Sodat God wil geopenbaar kan word. Lof is die offer wat jy aan God moet bring. Betaal jou geloftes aan die Allerhoogste. Roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy sal my eer.